Familie, goeiemôre en welkom bij ons online diens. Ons hoop jy is opgewonde om saam met ons na hierdie diens te kyk en te luister na hierdie woord wat pastoor Thys vir ons in gedagte het en dit wat die Here met hom gedeel het. Maar ek wil julle herinner dat hy die profeet van ons huis is en ons eer hom as die profeet van ons huis en daarom is ons regtig opgewonde vir hierdie woord. Maar voordat ons oorgaan in hierdie woord is daar nog 'n tydjie oor voordat ons begin. Ek wil jou uitnooi. Maak seker dat jy help ons om hierdie diens te share met jou familie, met jou vriende. Vriende, almal wat op jou Facebook page is, share hierdie diens met hulle. Ek wil jou ook uitnooi om te comment in die comment sections indien daar enige gebedsversoeke is, indien daar enige wel hulp wat julle nodig het, comment dit daar of maak direk kontak met ons, maar ook in die comment section chat saam met ons lekker in hierdie diens. Geef ons 'n amen, geef ons 'n hartjie, geef ons hande in die lig. Tik daarso wat staan vir jou uit, dit wat jy praat saam met ons. Ek wil jou eintlik net uitnooi om saam met ons te praat. Ek wil jou ook uitnooi om in die comment section jou familie en vriende te tag daarin, deur hulle naam daarso in te tag, dan sien dit hulle dit op hulle muur ook. En so kan hulle saam met ons kyk na hierdie diens. So ons nooi julle uit om hierdie diens saam met ons te geniet. Voordat ons oorgaan, wil ek die volgende met julle deel en ek lees hierdie quote eendag en terwyl ek nou weer deur my goed gaan, is ek so geherinner daaraan en ek dink is Enrico wat die stelling maak. Hy sê, as jy nie gewoond daaraan is om vir hom te kyk, vir God te kyk nie, gaan jy dit nie reg kry om jou oë op hom te sit in die battlefield nie. Ek wil jou uitnooi, familie. In hierdie tyd is dit belangrik dat ons weet hoe om by die huis ons oë op hom te sit, want anders gaan ons oë van hom afval in die battlefield. Wat ons dan onder sy covering en onder sy rus uithaal. Maar Pastor Thys het 'n amazing woord vir julle. Hy gaan met julle chat oor skep moed. So, ek nooi julle uit, druk die share button en kry julle goedjies reg. Ons het 'n amazing diens wat voor lê. Bless julle. Goeiemôre familie, ek is so excited vanoggend om vir julle die woord te bring. Ek hoop julle is gereed. Ek gesels vanoggend bietjie oor die feit om moed te skep en om bietjie perspektief te kan kry. So, ja, in hierdie tyd is dit so maklik om moed te verloor met alles wat om ons aangaan. En dis so maklik om ons gedagtes nie te fokus op dit wat God sê nie, en nie te fokus op dit wat die woord sê nie. So ja, vandag wil ek net bietjie oor daai goedjies gesels. Ek wil oor 'n paar goed gesels wat my help om moed te skep en om perspektief te kan kry. Want kom ons wees eerlik, dit is moeilike tye. Dit is nie maklik nie. Ek is seker meeste van julle is geaffekteer deur COVID. Maar ons kan nie toelaat dat vrees hou vas op ons kan nie. Ons kan nie toelaat dat vrees deel word van wie ons is en ons gedagtes beïnvloed nie. Maar ons moet eerder toelaat dat God ons gedagtes beïnvloed. En dat ons binne daardie vrede van God beweeg en binne daardie vrede van God uit dit uit opereer. Sodat ons net 'n ander perspektief het en verkieslik God se perspektief het op hierdie goeters en wat aangaan. Want dit help ons maar net so baie. So ja, ek wil graag met julle 'n paar goedjies deel wat my help in tye wat ek nodig het om 'n bietjie perspektief te kry. En ja, daar's 'n paar punte, maar kom ons spring weg met my gunsteling en dit is worship. Ja, worship is net vir my iets anders. Die woord leer ons dat he inhabits the praises of his people. En ja, ek het dit al soveel keer gevind om waar te wees.
Want wanneer ek worship, dan daar is net 'n ander teenwoordigheid van God. Wanneer een mens in worship ingaan, is daar, is moeilik om te verduidelik, maar so amazing om te experience. Daar is net 'n ander teenwoordigheid. En wanneer mens in sy teenwoordigheid is, dan herkalibreer mens. Jy verstaan weer 'n bietjie meer van die lewe. Dit skep lewe. God se teenwoordigheid skep lewe hier binne in jou, en net 'n lus om te lewe, en dit bring krag by jou. So ek sal worship, en wanneer ek worship, dan sal ek vir die Here dankie sê, en ek sal hom loof en prys, en veral in areas waar ek dalk nood het. Sal ek net dalk 'n sacrifice bring. Met ander woorde, kom ons sê byvoorbeeld ek het 'n nood om in finansies, of ek het 'n nood dat ek het voorsiening nodig, ek het kos nodig. Dan sal ek vir God dankie sê en hom loof en prys as die voorsiener. Want ek weet hy voorsien. Ek het dit al soveel keer beleef. Ek het soveel testimonies om te vertel dat God werklik voorsien. So ek kan nie dit vergeet nie. En ek gaan herroep daai goed, en ek kom verklaar net wie God is, en dat hy wel die voorsiener is. Selfs al het ek dit nog nie ontvang nie, en dit bring rarig net by my 'n ander perspektief. Dit help my net super, super baie. 'N Ander ding wat ek agterkom wanneer mens worship is, dit verdryf net vrees. Wanneer die worship is, dan die plek vir vrees nie. Dis soos die voorbeeld wat Pastor Jan altyd gee, as 'n mens die lig aan sit, dan is die donker instantly weg. Daar is nie hierdie bekleierery of hierdie struggle tussen lig en donker nie. As jy daai skakelaar druk, dan, behalwe nou in sekere vertrekke in my huis, dan die lig flikker so 'n paar keer en dan kom hy aan. Maar ons praat nie van daai vertrekke nie. Ons praat van 'n gewone lig. As jy daai skakelaar druk, is die lig aan en die donker is onmiddellik weg. En net so met vrees en worship. Wanneer 'n mens begin God aanbid en jy begin tot hom sing en jy maak jou stem hoorbaar, dan kan dit net nie anders nie. Daar is nie vrees nie. Daar is nie plek vir vrees binne in daardie worship nie. En vrees is net instantly uit jou gedagtes uit. Dis weg, en dit laat jou toe om perspektief te kry en reg oor goeders te kan dink. Ek dink aan koning Josafat en die drie nasies wat teen hom gekom het, en God het vir hulle gesê, stuur jou mense uit en laat die mense vooruit gaan en worship. En jy weet, ek dink aan hoe vreeswekkend dit moet wees om uit te gaan en te weet jy gaan nou uit as een nasie teen drie nasies. Maar dan word ek net herinner aan die realiteit dat, jy weet, hulle het uitgegaan en hulle het gaan worship. Hulle het sy naam groot gemaak en instrumente gehad en alles. En binnen dit het dit net die vrees kom wegvat. En toe hulle oor daai bult kom, toe sien hulle die drie nasies het net mekaar verslaan en bestaan nie meer nie. En hulle kon letterlik net die opbrengs, as ek so kan sê, daarvan, kon hulle net kry. Hulle het letterlik net geskoor daaruit, en het hulle niks gekos nie. Hulle het letterlik net gehoorship, familie. Soveel krag in worship. Ander ding wat ek doen is beloftes. Ek gaan hersien die beloftes wat God my gegee het, die woord wat oor my gespreek is. Dit kan 'n mens natuurlik nie doen as mens dit nie neerskryf nie. So ek sê altyd vir mense, en ek sê dit vandag vir jou, maak seker dat jy beloftes wat God vir jou gee neerskryf. Pen dit neer. Die amazing gebeurtenisse wat jy het som met God, die ondervindinge wat jy het. Gaan skryf daardie goed neer sodat jy in moeilike tye terug kan gaan daartoe. En deur dit kan werk en regtig kan kyk, wat sê God oor jou lewe? Wat sê God oor jou? Ek hersien ook skrif wat God vir my gegee het, of skrif wat God gebruik het om tot my te spreek. Daai goed skryf ek ook neer. En dan gaan hersien ek dit alles, en ek spandeer regtig tyd hieraan. Want ek kan nie, ek wil regtig in my gedagtes dit hê wat God oor my dink. Bill Johnson sê hierdie, hy sê, I can't afford to have a thought in my head about me that God doesn't have in his. En dit is vir my so mooi. Ek kan dit nie bekostig nie. Kan nie bekostig om te dink dat ek is iemand wat God nie dink ek is nie.
Ek kan het net nie bekostig nie. Ek kan nie bekostig om te dink dat ek dalk nie in staat is tot iets nie, terwyl God eintlik weet ek is in staat tot dit. Dit is vir my so belangrik om die gedagtes wat God oor my koester, dat ek daar dieselfde gedagtes oor myself sal koester. En daarom gaan kyk ek na hierdie beloftes. Die volgende ding is vriende, excuse. En so ek kies met watse vriende ek tyd spandeer wanneer ek deur 'n moeilike tyd gaan. Natuurlijk besef ek, en my is veronderstel om so om allemaal tyd te spandeer, en ek weet ook, jy weet, as mense in die woord kyk, kan sien een mens, som het wie het Jesus tyd spandeer, en dis ook nie som het wie mens verwag het, hy so tyd spandeer nie. Maar wanneer ek deur 'n moeilike tyd gaan, dan kies ek om eerder tyd te spandeer met vriende wat vol geloof is. Tyd te spandeer met vriende wat ek weet in 'n verhouding met die Here staan, wat sy stem kan hoor, en wat regtig kan inspreek in my lewe en in my help uit my situasie uit. En ek beperk my tyd met vriende wat my drein, met vriende wat nie in geloof staan nie. Ek beperk my tyd met daardie tipe vriende. Bill Johnson het hierso so mooi sê ding, hy sê, "There's no sense in deliberately choosing to be with people who make my fight of faith even more difficult." En dit is net wat het is. Dit is so onnodig om tyd saam met daai mense te spandeer wanneer dit moeilik met jou gaan, wanneer jy sukkel om jouself te vind, wanneer jy sukkel om perspektief te kry. Maak seker dat jy dan in daardie tyd spandeer saam met die regte mense. En dan natuurlik ek bid. Wanneer ek bid, begin ek net heel eenvoudig en ek gesels net met die Here, soos wat ek met 'n vriend gesels, soos wat 'n mens daardie amazing moments het met jou vriend of jou vriendin, waar jy regtig net sit en jou hart deel. Net daardie oop en eerlike oomblikke om God te kan vertrou en te weet dat, weet, hy is nie iemand wat môre gaan stories ronddra en sulke goed nie, maar om te weet dat God weet eintlik al reeds wat in jou hart aangaan, maar daar's iets wat gebeur wanneer ons net sit en soos kinders en soos vriende net met hom gesels en ons hart met hom deel, net alles wat hierso binne is. Wat ook al jou pla, waaroor ook al jy bly is, waarvoor ook al jy dankbaar is, gesels met hom soos 'n vriend met 'n vriend. En dan sal ek gewoonlik in my gebedstyd sal ek bid vir ander. Ek spesifiek maak 'n punt daarvan, ek maak lysies want ek onthou nie altyd nie, maar ek dink ons almal weet van mense wat met sekere goed struggle. Ons almal het vriende wat God vertrou vir sekere goeders, waarvan ons weet hulle het daar sekere beloftes gespreek oor hulle lewens, of ons weet dalk van iemand wat siek is. So dan in volgende sal ek gaan in vir daardie mense intree. Ek sal intree vir beloftes wat gespreek is oor mense, ek sal intree vir gesondheid, ek sal intree vir hulle en as hulle, namens hulle. En dan wat ek baie van hou om te doen is, natuurlik soos ek nou nog sê het, ek worship, ek begin altyd met worship, dit is my favorite. Maar dan wat ek van hou om te doen is, ek hou daarvan om die psalms te bid. En ek het so 2 of 3 voorbeelde hier, so wat ek graag saam met julle wil lees, net om julle 'n idee te gee om wat ek fisies doen. So wat ek doen is ek lees die psalm, en terwyl ek hom lees, maak ek dit deel van wie ek is. Ek maak dit deel van my hart. Dit wat die psalm sê is wat ek besig is om te sê. En dan spreek ek dit. So ek lees dit, ek lees fisies met my oë wat daar staan, en dan spreek ek dit, en soos wat ek het spreek, maak ek seker, dit is deel van my hart, dit is wat my hart sê, en dit is eintlik nogal vir my so lekker, want vinnig sal 'n mens vind, as daar iets is, wat jou hart nie meer saamstem, en dan kom jy achter, ek is besig om goed te sê, waarmee ek saamstem, en wanneer jy met iets nie saamstem nie, kom jy dit so vinnig achter, en dan kan jy gaan kyk, hoekom jy nie daarmee saamstem nie, en jy kan toelaat dat die Here in jou hart kom werk. So, ek wil graag vir julle Psalm 3, 4 en 5 lees. Daar is gelukkig nie baie skrifversies nie. Dit is nie Psalm 191 nie. Dit sê die volgende. "Lord, how they have increased who trouble me. Many are they who rise up against me. Many are they who say of me, there is no help for him in God. But you, O Lord, are a shield for me,
my glory and the one who lifts up my head. I cried to the Lord with my voice, and he heard me from his holy hill. I lay down and slept. I awoke, for the Lord sustained me. En hier is vir my so mooi, sulke mooi waarhede, wat een mens lees, wat een mens deel maak van wie jy is. Vers 6, I will not be afraid of 10,000s of people who have set themselves against me all around. Arise, O Lord, save me, O my God, for you have struck all my enemies on the cheekbone. You have broken the teeth of the ungodly. Salvation belongs to the Lord. Your blessing is upon your people. Dit was Psalm 3. En terwijl een mens dit lees, is daar net soveel wat sin maak. Daar is net soveel wat een mens daaruit kry en soveel wat een mens daaruit leer. Psalm 4. Hear me when I call, O God, of my righteousness. You have relieved me in my distress. Have mercy on me and hear my prayer. How long, O you sons of men, will you turn my glory to shame? How long will you love worthlessness and seek falsehood? But know that the Lord has set apart for himself him who is godly. En sien, hier bring dit vir jou hierdie betekenis van luister, daar is iets. The Lord will hear when I call. Jy besef, jy is belangrijk vir God. Jy besef, jy is significant. Vers 4, be angry and do not sin. Meditate within your heart on your bed and be still. En dadelijk kom ons achter, maar hier is iets wat ons kan doen in moeilike tye. Offer the sacrifices of righteousness. Bly righteous. And put your trust in the Lord. There are many who say, who will show us any good? Lord, lift up the light of your countenance upon us. You have put gladness in my heart. More than in the season that the grain and wine increased, I will both lie down in peace and sleep. For you alone, O Lord, make me dwell in safety. Hier is my so mooi en so lekker om deel te maak van 'n mens se hart. Psalm 5. Give ear to my words, O Lord. Consider my meditation. Give heed to the voice of my cry, my King and my God. For to you I will pray. My voice you shall hear in the morning. En as dit nie iets is wat jy elke dag doen nie, onmiddellik wanneer jy daai lees, dan kom jy achter, maar hier is dalk iets wat ek elke dag moet doen. My voice you shall hear in the morning, O Lord. In the morning I will direct it to you and will look to you. For you are not a God who takes pleasure in wickedness, nor shall evil dwell with you. The boastful shall not stand in your sight. You hate all workers of iniquity. You shall destroy those who speak falsehood. The Lord abhors the bloodthirsty and deceitful man. But as for me, I will come into your house in the multitude of your mercy. In fear of you, I will worship toward your holy temple. Lead me, O Lord, in your righteousness because of my enemies. Make your way straight before me. En soos wat die mens hierdie lees, en soos wat die mens dit bid, is daar letterlik verklarings wat die mens maak. Baie van dit wat koning David self gemaak het. En ons weet dat hy een van die amazingste Bybelfigure is wat daar was. Bijvoorbeeld hierdie deel wat sê, make your way straight before my face. Dis letterlik om vir Here te vra, Here, verduidelik vir my die weë. Verduidelik vir my hoe u goeders doen en hoekom u dit doen. Here, ek wil verstaan, ek wil weet, ek wil dink soos u dink. So ek love dit om die psalms te lees en te bid, soos wat ek dit lees, om dit deel van my hart te maak. Dan ook, ek hou daarvan om die woord van God te lees. Net te lees, vir geen spesifieke rede nie, vir geen preekvoorbereiding of enig iets nie. Ek lees dit letterlik net, om kos daaruit te kan kry. En wanneer ek het doen, dan vraag die Gees om my te help verstaan wat ek lees, sodat ek kan openbaring ontvang. En wanneer ek dit doen, dan lees een mens en mens lees, en as jy weet sien, dan sien jy, kom jy achter hoe die woord lewendig word. Want jy is letterlik net bezig om te lees, om van God te ontvang. Ek het al gehoor dat mense sê, ja, maar ek onthou nie as wat ek gister gelees het nie, hoekom moet ek die Bybel lees?
En Bill Johnson het so'n goeie statement hierso, ek love dit net. Hy antwoord so iemand op hierdie manier. Hy sê, I don't remember what I had for lunch last week, but it still nourished me. En sien, daar's iets in om ons gees te voed, wanneer ons die woord lees, wanneer ons bid, wanneer ons worship, maar vooral die woord lees, daar's iets daarin wat ons gees voed. As jy baie onreelmatig sou eet, en jy eet net elke tweede of derde dag, dan sou jou lichaam nie in 'n baie goeie kondisie wees nie. En selfde, as jy jou gees voed, net een of twee keer 'n week, gaan jy ook sukkel. Kom ek vra hierdie vraag. Voed jy jou gees so gereeld soos wat jy jou liggaam voed? Of is die een meer as die ander een? Die een wat jy die meeste voed gaan die sterkste wees. Kom ons los dit daar. Jy kan daarop mediteer, want dis my volgende punt. Is meditasie op die woord van God. Ek wil graag vir julle Josua 1 vers 8 lees. Dit sê, this book of law shall not depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night. En dan sê hy, hoekom? Hy sê, that you may observe to do according to all that is written in it. So hy kom sê letterlik vir ons, hoekom ons dit daarop die woord moet mediteer. En dan kom sê hy, wat gebeur as ons dit wel doen? Dan sê hy, for then, you will make your way prosperous, and then you will have good success. Sien, wanneer ons op die woord mediteer, dan veroorsaak dit, dat ons begin doen wat die woord sê ons moet doen. Want dit gaan alles oor ons gedagtes, ons geveg is hier in ons gedagtes. En wanneer ons begin doen wat die woord sê ons moet doen, dan sê hierdie skrifversie vir ons, dat ons maak ons weer voorspoedig. Nou, ek verstaan dat die Here maak ons weer voorspoedig. Ek verstaan dat die Here gee vir ons sukses. Maar sien, hierdie is 'n belofte met 'n voorwaarde. Meeste beloftes het voorwaardes. En as God vir jou belofte gee, dan het hy klaar sy kant van die belofte volbring. Hy het klaar dit wat hy moes doen, het hy reeds gedoen. So met ander woorde, God het klaar alles gedoen in sy vermoë, in sy mag. Alles gedoen wat hy kon om jou weer voorspoedig te maak en om vir jou goeie sukses te gee. Maar daar's iets wat jy moet doen. Daar's 'n kant wat jy moet bring. En daarom sê die skrif, juis omdat God het klaar gedoen wat hy moet doen, so hier is nou in jou hande. Daarom sê die skrif, for then you will make your way prosperous. Dis in jou hande, familie. En meditasie help ons so baie daarmee, om eintlik regtig net die regte goed te doen, dag tot dag. Dan hou ek natuurlik daarvan om in tale te praat. Wanneer ons in tale praat, dan versterk dit ons gees. Daarmee wil ek ook sê, indien jy nog nie in tale kan praat nie, en die Here vertrou daarvoor, of dalk vertrou nie die Here daarvoor nie, dan wil ek vir jou sê, besef dat die woord maak het vir ons baie duidelik, dat tale vir almal is. Tale is nie net vir sekerheid gekiesde persone nie. Tale is letterlik vir elke liewe persoon. En ja, as jy neem met my saamstem, kom drink saam my koffie, sodra die koffieshops oop is. En ja, ek wil graag vir julle Romeine 8 vers 26 lees. Dit sê, likewise, the Spirit also helps our weakness. For we do not know what we should pray as we ought, but the Spirit himself make intercession for us with groanings which cannot be uttered. Now, he who searches the hearts knows the mind, knows what the mind of the Spirit is, because he makes intercession for the saints according to the will of God. En met hierdie skrifversie in gedagte. Nou die dag is ek besig om in tale te sing. Jy kan jou instrument ook vat, jy instrument kan speel, of hulle is al net muziek op. Sing in tale. Jy hoef nie net in tale te praat nie. So ek geniet het om in tale te sing, byvoorbeeld, is my favorite. Ek sal eerder in tale sing as wat ek in tale praat. Ek hou daarvan dat daar net 'n melodie by is. Maar terwyl ek in tale sing, het ek hierdie visioen, waar die tale wat ek sing, deur die gees gevat kan word, en dit kan gebruik word in areas
waar daar gebed voor nodig is. En ek sien het een paar skale, een paar areas waar daar baie gebed voor, al voor gebed is, wat baie keer die wil van mens is. Maar ons sien nie so, because he makes intercession for the saints according to the will of God. So wat ek toe in die visie sien is dat hierdie tale wat ek bid, dat die geest dit rarig kan kom verander en interpret soos wat die skrif hierso sê, en kom vir die areas gebruik waar dit nodig is, om letterlik die pan van reekwerk wat op die skaal staan, wat meer gebed nodig het, te kan kom ondersteun en te kom gewig daarso sit aan dit wat God se wil is. Love it om in tale te bid. Dit dra rarig baie krag en dit versterk ons gees. Grootste ding, dit versterk ons gees. So wanneer ons op 'n plek is wat ons nie lekker is nie en ons het nie perspektief nie, ons het nie moed nie, help dit ons om in tale te praat. Dit versterk ons gees. Die tweede laaste punt is, ek hou daarvan om te wag op God. Jesaja 40 vers 31 sê, but those who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Weer eens hier het ons 'n voorwaarde. Ons het 'n belofte en 'n voorwaarde. En soveel keer het ek gehoor dat mense hierdie belofte quote. En sê, ja, hierdie is we shall mount up with wings like eagles and we shall run and not be weary. Maar dit is rarig in die baie, baie mindere wat ek al gehoor het, dat mense die voorwaarde quoteer. En dat mense besef dat hier is 'n voorwaarde. So min mense verstaan rarig die waarde daarvan om te wag op God. Weet, as ek byvoorbeeld sit en wag vir Pietie, by die busstop, dan is dit seker maar heel normaal om my foon uit te haal en my WhatsApp te check en bietjie op Facebook te gaan speel. Of wat ook al te doen, ek hol dalk my knipmes uit en ek kerf daar 'n stukkie stokkie. Ek is besig met iets. Ek hou myself besig met iets, want ek wag vir Jannie of Pietie of wie ook al, hulle gaan nou hierso wees, hulle is op pad. Maar kom ons sê byvoorbeeld, ek weet die koningin van Engeland is op pad. Gebruik as 'n voorbeeld, almal gebruik altyd as 'n voorbeeld. So kom ons sê ons weet sy is op pad. Dan gaan ek soos letterlik daar langs die pad staan, op aandag, seker maak my klere is skoon, ek gaan so lank dink aan wat ek vir gaan sê, maar die laaste ding waarmee ek gaan besig wees is Facebook. Right? Hoeveel te meer nie as ons op God wag nie? En hierdie voorwaarde is, to those who wait on the Lord. Sien, wanneer ons op God wag, to wait on him, die woordjie wat hier gebruik word is, Kav, Fav, nie seker om dit uitspreek nie, maar ek dink is naby genoeg. Dit beteken letterlik to bind together. So dis letterlik, jy, wanneer jy op God wag, is dit letterlik, jy is besig om jouself en jouself met God te verbind, as ek so kan sê. Wanneer ons ietsie saam sit, wetenskaplike studie, wetenskaplike program gekyk, waar hulle letterlik die touwkie vat en die toets hoeveel gewig daar die touwkie kan dra. Kom ons sê die touwkie dra 1 kilogram. Wanneer hulle dan 'n paar van daar die touwkie saam sit, kom ons sê hulle sit 5 saam, dan dra daar die ding nie meer 5 kilogram nie, maar hy kan nou miskien 7 of 8 kilogram hanteer. Dis presies hoe dit werk. Wanneer ons saamwerk, wanneer daar unity is, kan ons baie meer gedoen kry. En wanneer ons wag op die Here, word ons letterlik saam geïmbind. To wait on the Lord, daai Griekse woordjie, kan ook beteken, kan ook beteken to expect. Met ander woorde, ons sit daar en ons het 'n verwagting dat God gaan opdaag. Daar is 'n verwagting, there's an expectancy, en ons is, dit beteken ook om op die uitkyk te wees, dit beteken om patient te wees, om rustig te wees, to tarry, and to wait on. So dis rarig wat ons doen wanneer ons wag.
Ons is nie bezig om onszelf met ander goed bezig te hou nie, maar ons wag letterlijk net op die Here. Ek dink het was A.W. Tozer wat gesê het, "The greatest disease of our time is the practice of waiting on God and." Of waiting on God and. So ons wag op God, maar nou is ons self bezig met iets anders. So eintlik wag ons nie op God nie. Dan die laaste ding, wanneer ek deur die moeilikheid uitgaan, wat ek natuurlijk ook een van my gunsteling is, is getuienisse. Psalm 111 vers 4 sê, "He has made his wonderful works to be remembered." To be remembered. Dis hoekom hy dit gemaak het, dat ons dit kan onthou. En hoeveel beter om onszelf te herinner daaraan. So, ek gaan kyk na getuienisse, ek gaan lees getuienisse wat ek neergeskryf het, ek gaan op YouTube gaan kyk getuienisse, as ek een boek het met getuienisse, dan gaan lees ek dit. Ek hou daarvan om dokumentaire te gaan kyk oor revivals. Daar is soveel testimonies daarin, van mense wat net vertel wat gebeur het, en hoe die revival ontstaan het, en al die goed. Dis van my favorites goed, wat ek probeer kyk. So as jy weet waar ek nog van het kan kry, stuur my 'n bietjie links aan. Ek sal het baie waardeer. Maar al hierdie goed, wat ek van hou om te doen, wanneer ek agterkom, ek het nie lekker perspektief nie, help my om perspektief te kry. Dit kom, wys my net weer, hoe dink God aan ietsie. Dit laat God toe om in my lewe te kom belê, om in my lewe te kom inspreek, om my te herinner aan goed wat hy reeds gespreek het, wat ek dalk nie aan dink nie, wat ek nie onthou nie, en omdat ek dit vergeet het, is ek dalk waar ek is, en is ek dalk in die so situasie waar ek myself bevind. En so makkelijk kan ons sê, ja, maar dit is so die mekaar daar buiten, en alles gaan so erg, dit is so erg, en dis hoekom ek myself hier bevind. Maar op die einde van die dag is dit nie waar dit gaan nie, dit het niks uit te waai met waar op buiten aangaan nie, dit uit te waai met wat hier binnen aangaan, dit uit te waai met hoe goed ons God ken, en hoe goed ons om graag wil ken, en hoeveel beter ons om graag wil ken, en hoeveel tyd ons bereid is om saam met hom te spandeer, want dit kom verander ons perspektief op alles. So familie, ek kom bid dat jy rarig sal toelaat, dat jou perspektief verander sal word. Laat God toe om jou perspektief te verander. Moet nie vastkyk in dit wat aangaan in die wereld nie. Moet nie toelaat dat dit jou mismoedig maak nie. Moet nie jou ore uitleen aan multimedia en aan vriende wat nie weet wat God sê in hierdie tyd nie. Maar leen jou ore uit aan God se woord. Leen jou oë uit aan God se woord. Gaan kyk waar al staan. Gaan lees dit. Dit is so amazing, dit is so refreshing. En dit gee mens soveel perspektief. Laat ek vir julle bid. Here, ek kom bid vir elke liewe familielid. Here, dat u vir hulle nuwe perspektief sal bring. Dat u gees in hulle harte sal kom werk. En u vir hulle net nuwe, vars perspektief sal bring, Here. Here, ek kom bid dat u vir ons sal wys hoe u aan sekere hoe u dink en wat u dink van sekere situasies. Here, kom leer ons, kom wys ons u hart, kom wys ons meer van u. Here, ons verlang om u te sien. Ons soek net soveel meer van u. Want Here, u is net amazing. Heilige Gees, kom herinner ons om tyd te spandeer. Om in ons binnenkamer te wees. Kom help ons om dit eerste te plaas, dat dit die belangrikste sal wees. En dat ons onsself besig hou met goeders wat ons perspektief gee op die lewe en op al die besluite wat ons moet neem vir die koninkryk, wat ons besig is om te vestig op hierdie aarde. In die naam van Jesus. Amen. Dankie. Pastor Willem, oor aan jou. Profeet Thys, baie dankie vir die woord, dankie dat jy ons so bemoedig, dankie dat jy by Jesus' voete gaan sit om te hoor wat is in sy hart vir ons familie. Ons waardeer hierdie woord rarig baie en ons gebruik hierdie tips wat jy vir ons gee rondom hoe om moed te skep in 'n tyd soos hierdie. Dit is so belangrik vir ons om moed te hou in hierdie tyd, so baie dankie vir hierdie woord. Familie, ek het twee goeie wat ek gou wil doen. Eerstens is ek wil 'n geleentheid skep vir ons om ons finansies te bring na die huis van God toe. Ons weet al, meeste van ons weet al, hoekom bring ons offerande, meeste van ons weet, hoekom bring ons tiende, en eenvoudig, want die woord van God nooi ons uit, hy beveel ons nie, hy nooi ons uit, om ons finansies na God toe te bring. Ek wil die volgende vir julle lees, 2 Korintiërs 9, vanaf vers 6, kom Paulus en hy maak die volgende stelling, en hy sê,
Maar denk daaraan, wie spaarsamelijk saai, sal ook spaarsamelijk maai, en wie volop saai, sal volop maai. Laat elkeen gee soos hy in sy hart voorneem. Nie met droefheid of uit dwang nie, want God het 'n blymoedige gewer lief. Het is eintlik eenvoudig, wanneer ons na 'n groentetuin toe gaan, of na ons tuin toe gaan, as ons spaarsamelijk een saaikie in die grond sit, gaan ons baie min plantjies kry wat opkom. Vooral in 'n groentetuin, maar waar daar baie saad val en saad geplant word, is daar baie plantjies wat opkom. En in dit sien ek dit net so met finansies raak, hoe God ons hart agter dit raak sien. Wie spaarsamelijk saai, gaan spaarsamelijk maai. En wie volop gee, sal en saai, sal volop terugkry. En dan maak hy die stelling, hy sê, God het 'n blymoedige gewer lief. Ons kan saai met 'n hart wat vol van droefheid en dwang is, wat, jy moet nou saai. En in dit is dit, dis bitter saad wat gesaai word, dis saad van, eindelijk is dit nie a pleasing fragrance nie. Onthou, wanneer ons gee, gee ons nie om iemand te help of die kerk te help nie. Wanneer ons gee, gee ons om God te eer. En daarom gee ons tot sy kerk. Daarom gee ons tot sy huis. Daarom gee ons vir kruisgenerasie Middelburg. En in dit maak ons dit moontlik vir die kerk om wel te kan help vir die wat nood het. Om die pastore te kan betaal, om die kerk en die gebou in stand te hou, en te kyk na die huis van God, letterlik na elke aspek van die huis te kyk. So wanneer jy gee, eer jy God, maar in dit maak jy dit moontlik vir die kerk om te staande te bly. Ek wil jou regtig motiveer en bemoedig met hierdie skrif. Wie spaarsamelijk saai, gaan spaarsamelijk maai. Wie volop saai, gaan volop maai. En God het 'n blymoedige gewer lief. Hy sê daarso, gee dit wat jy in jou hart voel. So, moenie net, hier is R5, gee dit nie. Gee dit wat die Here op jou hart druk, want daar is iets wat hy beplan rondom dit. En wanneer jy gee, gee dit met blydskap, gee dit met vreugde, want daar is iets wat op pad is terug na jou toe. En as daar nou niks op pad terug is na jou toe nie, ons het die voorreg gehad om die koning te eer. So in dit mag jy geseend wees. Daar gaan 'n banner opkom wat dan na die bankfinansies op het en die bankbesonderhede op het. So heidiglik kan ons nog nie finansies opneem in 'n bakkie, in 'n collecte bakkie nie, maar ons kan dankzij technologie en EFT betaling maak, so ons nooi julle uit om dit so te doen. Begin met die geleentheid om te bid vir julle finansies. Here, dankie dat ons oorvloed uit ons familie, oorvloed oor ons familie se finansies kan spreek. Dankie dat hulle geseend is. Here, dankie dat hulle, soos wat daar in meeste van die boeke van die Bybel geskryf is, that their joy might be fulfilled. Ons leer hierdie vir jou, so dat jou vreugde vervuld mag wees, so dat daar oorloop van vreugde in hulle kan wees. En daarom kom bid ek hierdie ook nou, Here, ek kom bid seën oor hulle af, in Jesus naam. Ek bid dat hulle vreugde vervuld sal wees, that their joy might be fulfilled. En Here, wanneer hulle gee, mag hulle dit gee met 'n opregte, blye hart, want ons eer die koning. Ons het 'n geleentheid om die koning vanoggend te eer. In Jesus naam. Amen. En dan laastens wil ek net die aankondigings doen. Ons het ons gebedsvergaderings wat oopmaak, ons sessies wat oopgemaak het. Maandagaande het ons van 6 tot 8 gebedsessie. Dinsdagoggende van 6 tot 8 weer een keer. En dan woensdag van 12 tot 2 is daar gebedsessies, want ons julle wil uitnooi. Heidiglik wag ons nog vir verdere nuus of die dienste kan oopmaak. Maar vir nou wil ons julle nog steeds net herinner om ons Facebook page dop te hou, die boodskappe dop te hou. Ons probeer regtig in kontak tree met julle, indien daar enige gebedsversoek van julle kant af is, indien daar enige een van julle is wat net iemand nodig het om mee te praat, maak asseblief kontak met ons. Ons het een hele paar mense waarna ons kyk en ons sê nie, jy is nie belangrik genoeg nie, maar partykeer vergeet ons dalk van iemand, of partykeer dink ons, die ander pastoor het by hierdie persoon uitgekom en dan meantime met allemaal net assume. So, ons wil julle uitnooi om ons te help, reik uit na ons toe ook. So, familie, mag julle amazing week hê, mag julle veilig bly, mag julle gesond bly, ons is rarig lief vir julle, geniet dit.